Soek asseblief vir AgTech by Nampo Alpha, my stalletjie. Ek weet jy nie, maar kyk vir net trailers. Kyk vir die grootste drones in Suid-Afrika. Jy kan nie mis nie, ons het 6 groottes hierso. Soos julle kan sien, ons tot een daar bo. Moet dit asseblief nie misloop nie. Julle kan dit nie glo nie. Soos ek vir julle gesê het, eerste maatskappy in Suid-Afrika wat 40 T100s in Suid-Afrika het. Wat is T100s? T100 is 'n 100 liter drone. Hy kan 100 kg optel en hy het 'n 150 liter strooitank. Tans is ek van Lichtenburg af. Ons het 3 takke in Suid-Afrika. En dan wil ons kyk om 'n bietjie uit te brei. Maar kom ons gaan weer 'n bietjie terug na die T100 toe. Wat dit so ongelooflik maak, ons het nooit die kapasiteit gehad om voor te bly by hoogloopspuite nie. Tans op hierdie stadium het ons hom lekker uitgetoets. Ons kyk so 'n gemiddelde ou wat nog nooit met 'n drone gewerk het nie, wat nie weet wat hy doen nie, gaan so 'n ouetjie vat en hy gaan 200 hektaar gemaklik 'n dag spuit. Ons ouens wat dit nou al baie lank doen en weet wat ons doen, gaan so tussen 300 en 400, en as ons 24 uur aan mekaar werk, kyk jy na 600 hektaar 'n dag wat jy met hierdie ouetjie kan doen. En dan praat ons eers van die kunsmistrooi. Die kunsmistrooi het ons nou mooi uitgetoets, 200 kg per hektaar. Vlieg hy so 3 minute, dan is hy redelik leeg. Ons kyk so na 80 na 100 hektaar 'n dag toe, as jy sou 200 kg per hektaar neersit. Sy topspoed op hierdie ouetjie is 72 km/h en hy kan in realiteit 85 kg per arm dra.